die lande van OFM. Ek kuier by Chef Wilhelmina in haar kombuis. En dis vroeg in die jaar. Beteken ons moet ons rande regtig rek. Te danke aan Grainfield Chickens het ons 'n plan. Wat maak ons? Hallo Jolanda. Hallo. Welkom in my kombuis. Dankie. Ons gaan vir hierdie Januarie. Of worry. Januarie. Nie worry nie. Ons gaan 'n lekker goedkoop ete aandete maak. Met een heel hoender van Grainfield Chickens. Goed. Dis nou as jy nou, sê nou maar die vorige aand nou roast chicken gemaakt het vir aandete of vir middagete of wat ook al, en jy het hoender oor. Ek hou daarvan, ons mors so makkelijk. Ja. So ons gaan die oorskiet hoender gebruik en ons gaan een macaroni en kaas dis maak. Met hoender. Ja. Waar begin ons? Toe, kruid. Ons het nog resepte vir jou saam met Grainfield Chickens. Jy kan gerus 'n draai gaan maak op hulle webblad vir nog resepte en natuurlik op OFM se Facebookblad 'n draai maak vir ons volgende episode. Kyk gerus by jou plaaslike supermark vir Grainfield Chickens se plaasvars topgehalte hoenderprodukte. Beskikbaar in vars, bevrore en gemarineerde porsies. Vir resepte, produkinligting en meer, besoek grainfieldchickens.co.za of like hulle op Facebook.